Hallo almal, welkom by Mathemedics se video. Vandag gaan ons verhoudings doen. Verhoudings wys hoeveel van iets daar is in 'n verhouding met een ding tot 'n ander. Verhoudings kan ook gebruik word om goed te verkort of te eenvoudig. Verhoudings vind plaas as daar 'n dubbelpunt tussen twee of meer getalle is. Nou kom ons by ons eerste voorbeeld. Daar is 90 appels en 30 piesangs in die winkels. Wat is die verhouding tussen piesang en appels? Ok, nou skryf jy vir lank 90 appels, dubbelpunt 30 piesangs. Watter getal kan in al twee gedeel word? Dit is soos jou formule of jou eerste stap of die stap wat jy moet altyd gebruik, is watter getal kan in al twee gedeel word? Maar jy mag nie 90 appels en 30 piesangs gebruik nie. Jy moet hom dan net verander na 90 dubbelpunt 30. So watter getal kan in 90 en 30 kan ingaan? Die maklikste om nou te kan sien is 10. So dan sê 90 gedeel deur 10 is 9 en 30 gedeel deur 10 is 3. Maar moenie net daar stop nie. Nou moet jy weer kyk watse getal kan in al twee gedeel word en al twee kan met 'n 3 gedeel deur word en dan gaan 'n 3 dubbelpunt 1 wees. En as jy kan sien dat hy nie meer kan ingedeel word nie by al twee kante nie, dan stop jy. En jy moet dit by al twee kante dieselfde manier deel, soos met dieselfde getal deel. Skryf die volgende verhouding in sy eenvoudigste vorm: 10 cm dubbelpunt 5 meter. Maar voordat jy hulle te eenvoudig, moet jy seker maak of die eenhede dieselfde is. Soos wat jy so kan sien, 10 cm en 5 meter is nie dieselfde eenheid nie. So nou het ek vir julle twee babbeltjies hierso. Centimeter na meter is deel 100. En meter na centimeter is maal 100. Nou sien jy nou centimeter en meter. Watse een gaan ons nou verander? Moet ons sê 10 centimeter na meter toe of 5 meter na centimeter toe? Ok, jy vat altyd die kleinste eenheid. Centimeter is kleiner as meter, so jy gaan hierdie 5 meter na centimeter toe verander. Soos wat jy hierso kan sien, meter na centimeter is maal 100. So jy gaan sê 5 maal 100 is 500 centimeter. Dan is al twee eenhede dieselfde. Dan gaan jy sê gedeel deur 10 deur al twee kante, dan kry jy as 1 centimeter dubbelpunt 50 centimeter. En jy kan dit nie kleiner as dit eenvoudig nie. Onthou, jou finale antwoord mag nie in 'n eenheid wees nie. So jy haal die centimeter uit, dan sit 1.50. Ok, nou kom ons by die oefening vrae. Julle kan hierso pause en dit op 'n stukkie papier skryf en dan gaan ek vir julle nou die antwoorde gee. Vraag 1. Vereenvoudig die volgende verhoudings: 45 dubbelpunt 15. So jy skryf 45 dubbelpunt 15. Al twee kan met 'n 5 gedeel word. So gedeel deur 5, dan kry jy 9 dubbelpunt 3. Gedeel deur 3, dan kry jy jou finale antwoord as 3 dubbelpunt 1. Vraag 2. Tim meet twee verskillende strate in sy area. Die eerste straat is 34 meter lank en die tweede straat is 20 meter lank. Vereenvoudig die verhouding. So dan skryf jy 34 meter, ja 34 meter en 20 meter gedeel deur 2 by al twee kante, dan kry jy 17 en 10 en dan jou finale antwoord mag nie 'n eenheid hê nie, dan jou finale antwoord is 17.10. Vraag 3. Die een is bietjie meer die complicated een, so ek gaan die ene saam met jou doen. Jy het 40 ml meel, 5 liter melk en 60 ml suiker in jou huis. Vereenvoudig die verhouding. So nou vat jy daardie 3 getalle en skryf hom in 'n verhouding. En jy weet, jy moet hom nou vereenvoudig, maar jy moet eers die kleinste eenheid kry, want jy werk met milliliter en liter. En die kleinste eenheid hierso is milliliter, want milliliter is kleiner as liter. En as jy wil graag ietsie van liter na milliliter toe verander, dan maal jy 1000. So nou het jy 40 milliliter, 5000 milliliter en 6 milliliter. Nou kan jy hom begin eenvoudig. Wat kan by al 3 inkom? En dit is gedeel deur 5, of jy kan gesê het gedeel deur 10, maar nou werk ons gedeel deur 5. Dan kry jy 8 milliliter, 1000 milliliter en 12 milliliter. Wat kan in al 3 ingaan? 2. Dan kry jy 4 milliliter, 500 milliliter en 6 milliliter. Dan kan jy hom weer vereenvoudig, dan kry jy 2, 250 en 3 milliliter. En dan, as jy finale antwoord, kan jy 250.3 skryf. Maar jy kan hom op 'n ander manier gedoen het. Jy kan dadelik gesê 8 milliliter gedeel deur 1000 milliliter, 8.12 milliliter, dan kan jy al 3 gedeel deur met 4, wat jy die antwoord as 2 milliliter, 250 milliliter en 3 milliliter gegee het, sou gee. Of jy kan hom in 'n makliker manier gedoen het. Daar sal die heel eerste ene, die 40 milliliter hier ene. Jy kan hom dadelik gedeel deur het met 10. Dadelik. En dan gaan jy antwoord as die ene kry. Dan gaan jy antwoord as daai ene wees, dan gedeel deur 2, dan skryf jy jou finale antwoorde sonder 'n eenheid. Ons is nog nie klaar met verhoudings nie. Nog nie klaar nie. OK. Verdeel R300 tussen David en Jaco in die verhouding 7.8. So jy moet daardie 300 vat, deel deur David, tussen David en Jaco met die verhouding 7.8. Die eerste 7 verteenwoordig David en die tweede en die 8 verteenwoordig Jaco. OK? Nou plus jy daardie 2 getalle. Jy skryf hom daarbo, 7 plus 8, om dit maklik vir jou te maak. Dan weet jy, jy moet hulle plus, né? Maar nou in 'n toets kan jy nie net daarbo skryf nie, jy moet hom maar uitskryf, soos hieronder, dan sê jy 7 plus 8 is 15. OK. Nou sê jy vir David. So jy skryf David. So dan, nou hak ek vas. So dan vat jy daardie 7 en daardie 15. Sê jy 7 op 15. 7 op 15. Maal daardie 300. 300 op 1. Dan maal jy hulle saam, so 7 maal 300 is 2100 en 15 maal 1 is 15. Dan deel jy hulle twee saam, dan kry jy R140. Maar jy is nog nie klaar nie, jy het nou net David se gedoen, maar wat van Jaco se? So dan vat jy, die Jaco is 8, Jaco is 8. Dan sê jy 8 op 15, vir die enetjie 15, maal 300 op 1 is gelyk aan, dan kry jy jou antwoord hierso, deel daardie twee getalle, dan kry jy jou antwoord as 160. En ons is nou weer by die oefening vrae, so pos net hierdie gedeelte, dan gaan ek vir julle nou die antwoorde gee. Vraag 1. Verdeel 558 appels in die verhouding 2 tot 3 tot 4. Ok, dan vat jy daardie 2 tot 3 tot 4, jy plus hulle saam, dan kry jy 9. Maar nou vat jy mos elke liewe getal individueel. Jy vat die 2, nee, eerder hierso, die 2 en die 3 en die 4. So jy gaan 4 breuke hê. Vraag 4 somme. Hier is jou eerste som, 2 op 9 maal 558 op 1, dan kry jy 1116 op 9, dan jou antwoord as 124. Dis nou hierdie twee klaar. Nou die volgende een is nou die 3, en dan som in die volgende een ook, dan skryf jy daai neer, daai, en dan jou antwoord as 186, dan is jy klaar met die 3, en dan die volgende een is 4 op 9, die res, daai, dan jou antwoord as 248 appels. En nou, vraag 2, die laaste vraag. Okay. Daar is 45.815 mense in die stadium. Hoeveel mans is in die stadium met die verhouding tussen mans en vrouens? 5.2. Dan sê jy 5 plus 2 is 7. En jy weet die mans is 5, want die eerste ene gaan by die eerste ene en die vrouens is 2. Maar hulle vra net vir mans. Net vir mans. So dan sê jy mans, 5 op 7, dan daardie massiewe getal op 1, altyd op 1, met jou antwoord wat jy hierso kry, dan is jou antwoord hierso 32.725. Jy hoef nie weer hierso te skryf mans nie, jy hoef nie, want hierso staan dan klaar mans, en hulle het net gevra vir mans, so jy hoef nie die vrouens te doen nie.